Elke kind van God het 'n hemelse doel, 'n spesiale opdrag, 'n special assignment wat nie deur mense bepaal word nie, maar deur God self. En elkeen het sy eie spesiale doelwit wat God hom op aarde gesit het. As ons kyk in Kolossense 1 vers 1, sien ons Paulus sê: Paulus, 'n apostel van Christus Jesus deur die wil van God. Hierdie eenvoudige woorde dra ewige waarheid. God se plan met elke lewe is nie toevallig nie. Hy kies, hy stuur, hy rus toe en hy gebruik elkeen van ons op sy eie manier om sy koninkryk te weerspieël. Daar is geen vervanging vir jou gehoorsaamheid. Jou roeping is nie maar dieselfde as die volgende persoon se nie. Dis 'n unieke opdrag, 'n unieke doel in God se meestersplan. Soos Paulus word elke gelowige, elke persoon wat homself 'n kind van God noem, geroep om met oortuiging en onderwerping aan God te leef en om 'n verskil te maak in sy wêreld. Maak nie saak hoe groot of hoe klein nie. Ons moenie net die roeping erken nie, maar ons moet dit met ywer en geloof doen. Want God se plan sluit elke hartklop van elke mens, elke dag en elke seisoen van jou lewe in. Efesiërs 2:10 sê, ons is sy handewerk, geskape in Christus Jesus, om die goeie werke te doen wat God vooraf vir ons voorberei het om daarin te wandel. Jou plan is vooraf bepaal en God het geweet wie gaan kies om hom te volg. En dit herinner ons daaraan dat ons maar nie net toevallig bestaan nie, dat ons nie maar net toevallig gekies het om God te dien nie. Elke stap, elke ontmoeting, elke uitdaging is deel van die pad en deel van God se plan. Die vraag is nie of jy 'n doel het nie, maar is jy bereid om jou plek in te neem en te sê, hier is ek, Here, ek is bereid om u doel vir my lewe te volg. En ons raak baie keer onseker. Ons voel baie keer dat ons bydrae bitter klein is en dat ons insignificant is en dat God nie regtig ons kan gebruik nie. Ons voel baie keer useless. Maar in Lukas 16 vers 10 sê vir ons, wie ook al in die klein dingetjies getrou is, is ook in die groot dinge getrou. God gebruik mense wat bereid is om te gaan. God gebruik mense wat bereid is om 'n verskil te maak. God gebruik mense wat selfs in die klein dingetjies getrou is. Hy soek nie noodwendig volmaakte mense nie, want hy is volmaak. Hy kan ons met ons foute en al vat en gebruik om sy doel te bereik, solank ons bereid is om te sê, hier is ek, Here, ek sal. God vorm ons, hy lei ons en hy versterk die mense wat hulle self in nederigheid beskikbaar stel vir sy werk. So kom ons draai ons aandag weg van die gedruis van hierdie wêreld en luister en soek en begin God se pad loop. Die koning van alle konings roep jou naam. Sit stil vir hom en rapporteer vir diens. Die feit dat jy nog hier op aarde is, die feit dat jy nog asemhaal, wys dat jou opdrag op aarde nog nie voltooi is nie. Dat God se meestersplan vir jou is nog steeds daar. Hemelse Vader, kom help ons om U te soek, om U wil te soek en om U wil te doen. Kom help ons op hierdie aarde om die doelwit te bereik waarvoor U ons hier geplaas het. Ons is bereid, Here. Hier is ek, stuur my. Ons eer en verheerlik en prys U naam. Amen.